Baie welkom by Lewe Familiekerk se aanlyn uitsending vir vandag. Ek vertrou dat jy ook vandag sal ervaar dat hierdie boodskap spesiaal vir jou bedoel is. Kom ons bid net eers saam. Vader, dankie vir hierdie geleentheid waar ons so saam kan wees. Dankie dat ons in hierdie afgelope tyd, alreeds net in hierdie paar ure wat hierdie dag lank is, alreeds u goedheid kon ervaar. Dankie dat u vir ons gesorg het in hierdie afgelope week. Vader, dankie vir praise reports wat ons gekry het, van daar waar mense regtig moedeloos en angstig was, waar u deurgekom het vir hulle, my Vader, en waar dinge uitgewerk het, nie noodwendig presies soos hulle dit wou gehad het nie, maar die beste vir almal. Ek eer u, my Vader, in hierdie oggend, en ek bid Heilige Gees, dat u met ons sal praat, dat u in hierdie boodskap sal laat deurkom, wat elkeen nodig het om vandag te hoor. En Here, soms werk u op die wonderlikste maniere, dat mense goed hoor, wat nie eers gesê word nie. En ek bid Heilige Gees, dat u dit vandag ook so sal doen, dat u die woord sal oopbreek, en dat u doel sal bereik, volgens u volmaakte plan en wil, ongeag of dit die woorde is wat ek sê. Dankie Vader, dat elke woord saad is, en ek bid dat die saad op goeie grond sal val, en Vader, dat u dit sal laat groei. Dankie dat dit nie my verantwoordelikheid is om saad te laat groei nie, maar dankie dat u volkome ook in beheer is van dit. Seën hierdie rukkie wat ons met mekaar gaan wees, Here, ook op hierdie virtuele samekoms en byeenkoms. Ek bid net, Here Jesus, u goedheid en u seën vir hierdie oomblikke, in Jesus se naam. Amen. Ons lees Nehemia 4. Toe Sanballat hoor ons bou die muur, was hy woedend. Hy het met groot ergernis smalend teen die Judeërs uitgevaar en vir sy mede-amptenare en vir die soldate in Samaria gesê: "Waarmee is die arme Judeërs besig? Wil hulle 'n stadsmuur bou? Wil hulle offerandes bring en in een dag klaarmaak? Wil hulle die klippe laat herleef uit daardie hope stof en as?" Tobia die Ammoniet het langs Sanballat gestaan en hy het gesê: "Laat hulle bou, daardie klipmuur van hulle sal omval as 'n jakkals daarteen spring." Hoor dit, ons God, ons word bespotlik gemaak. Laat die smaad op hulle eie kop afkom. Laat hulle gevangenes word in 'n land van ballingskap. Moenie hulle oortredinge vergewe nie. Moenie dat hulle sonde ooit voor u uitgewis word nie. Hulle het die bouers beledig. Ons het bly bou aan die muur. Die hele muur was al halfpad opgebou. Die mense se hart was in die werk. Sanballat, Tobia, die Arabiere, die Ammoniete en die mense van Asdod was hewig ontstel toe hulle hoor die herstel aan Jerusalem se mure vorder en die afgebreekte gedeeltes is byna klaar opgebou. Hulle het saamgesweer om Jerusalem te kom aanval en verwarring te stig. Ons het tot ons God gebid en dag en nag wagte teen hulle uitgesit. Die Judeërs het begin kla. Die draer se kragte gee in. Die puin is te veel. Ons gaan dit nie regkry om die muur klaar te bou nie. Ons teenstanders het gedink, hulle sal niks weet of sien voor ons tussen hulle is en hulle doodmaak en die werk tot stilstand bring nie. Ons is egter keer op keer gewaarsku deur Judeërs wat naby ons vyande gewoon het en van oral af na ons toe gekom het. Ek het die volk gewapen met swaarde, spiese en pyle en boë, familiegewys ingedeel en hulle stelling laat inneem agter die muur onderkant elke plek waar die muur nog nie hoog genoeg was nie. Daarna, toe ek agterkom dit is nodig, het ek die vooraanstaande burgers, die amptsdraers en die res van die volk toegespreek. Moenie vir hulle bang wees nie. Dink aan die Here, groot en ontzagwekkend, en veg vir julle broers, julle seuns en julle dogters, julle vrouens en julle huise. Ons vyande het gehoor dat ons van hulle planne weet en dat God dit verydel het, en ons kon almal teruggaan muur toe.
elkeen na sy werk toe. Ek het vir die vooraanstaande burgers, die amptdraer en die res van die volk gesê, die werk is groot en uitgestrek en ons is oor die hele muur uitgesprei, elkeen ver van die naaste man af. Waar julle ook al die ramshoring hoor blaas, daar moet julle by ons saamtrek. Ons God sal vir ons die stryd voer. Nie ek of my mede-amptenare, of my dienaars, of die wagte by my, het kans gekry om ons klere uit te trek nie. En selfs by die water het ons wapens gereed gehou. Ons het verlede week en die vorige week ook gesels uit Nehemia. En in Nehemia 1 en 2 is die groot ding wat ons raak gesien het, hoe dat Nehemia, nadat hy die nuus gekry het van die mure om Jerusalem, wat nog steeds in pyn gelê het, hy nie onmiddellik gereageer het nie. Hy het homself afgesonder. Hy het vir 4 maande eers God se aangesig gesoek, voordat hy enigstens met die koning gepraat het, oor dit wat so swaar op sy hart lê. Nou, ons gaan nie vandag Nehemia 3 lees nie, julle is welkom om dit op julle eie te gaan lees, maar ons sien daar die name en die plekke van soveel mense wat saamgewerk het om hierdie muur om Jerusalem te herbou. Elke persoon wat saamgewerk het, sy naam word genoem en ook waar hulle gewerk het. En dan sal ons ook sien, daar was geen onderskeid gewees tussen enige iemand nie, van die hoëpriester, die leviet, almal, smede, gewone mense, soos ek en jy, gewone burgers, en selfs die vrouens, almal het saamgewerk om hierdie taak voltooi te kry. So dit sê vir ons, dit leer vir ons 'n wonderlike ding ook in hierdie Nehemia 3 van wat 'n wonderlike goed kan gebeur, wat kan plaasvind wanneer mense net bereid is om saam te werk. Wanneer niemand dink ek is te belangrik of ek is beter as jy en ek hoef nie dit of dat te doen nie, maar dat daar 'n eenheid is. En dis presies wat God vandag vir die kerk ook wil hê, dat daar moet eenheid wees, want dan kan daar wonderlike dinge en groot dinge vir die koninkryk van God gebeur. Nou wanneer ons dan aangaan by Nehemia 4, wat ons nou reeds gelees het, dan sal ons sien dat Sanballat baie kwaad was. Hy was die gouverneur van 'n nabygeleë gebied en wat die potensiaal van 'n sterk Jerusalem gevrees het. En dit is duidelik dat hy bang was vir die Jode en hierdie projek waarmee hulle besig was. En ek wil amper sê, soos wat baie mense wat bang is en wat hulle posisie probeer rondgooi, ook maar doen, het Sanballat teruggekeer na 'n taktiek van spot. Hy het die mense wat gewerk het aan hierdie muur, het hy begin verkleineer. En ons weet ook, ek is seker jy ken ook iemand wat baie braaf en sterk en vol moed is, solank hy of sy autoriteit kan gebruik. Maar wanneer daar gespot word, wanneer so iemand verkleineer word, dan verkrummel die bravade baie dikwels. En die taktiek van spot is eintlik die taktiek van 'n verloorder. Iemand het een keer gesê, bespotting is die taal van die duiwel. En dit is so waar. En al was dit Sanballat en Tobia, wat hierdie mondstukke was van spot en verkleinering teenoor die werkers, was dit niemand anders as Satan, wat agter dit alles gesit het nie. En dit is presies wat die vyande van God doen, vandag nog steeds. Ek en jy, so baie van ons, bid vir 'n uitkoms in hierdie tyd waarin ons is. Ons bid vir besighede, jy bid vir jou werk, jy bid vir jou gesondheid. En dit lyk asof daar nie dinge verander nie. Dit lyk asof dinge net meer chaoties raak, asof die reëls, ek wil amper sê, net meer belaglik raak. En dan is daar mense wat aan die buitekant staan, op 'n afstand staan, wat sê, wat help hierdie gebed? Wat help dit nog, julle glo in God? Wat help hierdie geloof vir julle enigsins? Dit het nog niks verander nie.
En dan raak hulle verkleinerend teenoor ons. Maar juist dan is dit my en jou uitdaging om vas te staan, om die stem van die vyand in dit alles te herken. Vir amper sê om die vyand in dit te ontmasker, as dat hierdie verkleinering, hierdie spot, kom van niemand anders af, as net van die vyand af nie. En daarom wil ek vir jou vra om moed te hou in hierdie tyd, en om nie vir een oomblik toe te laat, dat die vyand en dit waarmee hy besig is vir jou in hierdie tyd, van stryk afbring nie. Ek dink een van die groot dinge, wat ek vir baie mense bid, wat ek vir myself bid, is Vader, Here, beskerm ons geloof in hierdie tyd. Omdat ons weet, dat dinge nie altyd presies uitwerk, soos wat ons bid nie. Maar, ek weet, te midde van hierdie dinge, te midde van die chaos, is God by ons. Hy is nie een oomblik verder as wat hy gister of eergister of 10 jaar terug was nie. En ons het gesien ook met hemelvaart, as ek sommer net kan terugverwys daarheen, dat Jesus het opgevaar en hy is in 'n posisie van autoriteit. En van daar af tree hy vir my en vir jou in. Is hy ons intercessor. En daarom kan en mag en moet ons hom vertrou met alles wat in ons is. Nadat Sanballat en Tobia die spottaktiek gebruik het, die verkleinering van mense gebruik het hulle oorgegaan na dreigemente toe. Hulle wou hierdie mense bang praat en in hoorafstand van die werkers het hulle sekere dinge kwytgeraak en hulle hele idee was om die werkers te intimideer. En ten spyte van die feit dat ons sien van Nehemia 1 en 2 en 3, van die samewerking wat daar was en hoe alles, ek wil eintlik sê, goed gegaan het, is ons naïef om te dink dat alles perfek was. En net so is dit vandag naïef om te dink alles sal perfek wees. Terwyl 'n mens nou besig is met hierdie opname en die beste daarvan probeer maak, ry hier karre op en af. En daar's nie 'n manier dat ek elke keer van vooraf gaan begin nie. So ek sê sommer nou al, ek is jammer, maar julle moet nou maar verlief neem met die buitegeluide waaroor ek geen beheer het nie. Net soos wat Nehemia met die beste bedoeling, met alles wat hy gedoen het waartoe hy moontlik in staat was, met die beste leierskap en in totale afhanklikheid van God, het hy hierdie mense probeer lei, maar nog steeds was daar sekere dinge wat dit moeilik gemaak het. Ons lees in vers 10 byvoorbeeld, die draer se kragte het begin ingee. Die mense het moeg geraak, te midde van hierdie omstandighede rondom, waar daar hierdie stemme in die agtergrond die heeltyd was. Ek wil amper sê, soos die karre heen en weer verby ry, was daar hierdie stemme van Sanballat en sy makkers, wil ek amper sê, wat vir Nehemia en die werkers probeer moeg en moedeloos maak het. Wat probeer het om hulle so te ontseën nie, want onthou, hulle doelwit was, hulle mikpunt was, dat hulle moet ophou met die voltooiing van hierdie werk. En dit het my ook onmiddellik laat dink aan Romeine 15 vers 4, waar daar staan, alles wat vooraf in die skrif opgeteken is tog opgeteken om ons te leer, sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging wat die skrif ons gee, vol hoop kan wees. En dan vers 5, en mag God die bron van alle standvastigheid en bemoediging gee, dat julle eensgesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus dit wil hê. Die enigste bron wat ons het vir standvastigheid, om moedig te bly, om vol hoop te bly, is Jesus Christus. Hy is die fondasie, hy is die rots daarvan. En vandag in hierdie tyd waarin ons is, dit was nog maar deur al die eeue so, ons beleef dit ook net baie intens op hierdie oomblik, as gevolg van aanvalle en aanslae op allerlei maniere en onnatuurlike omstandighede,
hoe die vyand ons geloof wil steel. Dit gaan oor niks anders nie. Hy wil ons mismoedig maak. Daar is intimidasie, ons hoor geluide en julle, ek word toegegooi met goed wat mense aanstuur. In alle opregtheid wil hulle ook hê ek moet ingelig wees, maar van geluide van die kerke gaan nooit weer kan oopmaak nie. En dit is, wat ek donderdag aand met die hemelvaart ook gesê het, daar is soveel geluide oor, is dit die einde van die eindtyd, en is dit die, en is dit daai. Weet julle, in plaas van om ons die heeltyd besig te hou daarmee, en toe te laat dat die vyand jou kom lam lê met mismoedigheid en wanhoop, as gevolg van al hierdie samesweringsteorieë ensovoorts, of dit die waarheid is of nie, ek weet nie, jy weet nie, en op die uiteinde, wat ek ook gesê, God is reeds in ons môre, so kom ons hou vas eerder daaraan, en doen vandag wat nodig is om gedoen te word. Soos Nehemia met hierdie mense gemaak het. Ons lees in vers 12, het hy gegaan en hulle bemoedig. Hy het vir hulle gesê, moenie bang wees nie, moenie bang wees nie. Hierdie dinge, alles wat rondom ons gebeur, hierdie Romeine 5 vers 4, dit alles wil vir ons leer, dat ons te midde van die uitdagings, te midde van moeilike omstandighede, dat ons gehoorsaam moet bly. Dat ons by die opdrag sal hou, wat God vir ons gegee het. Nehemia se opdrag aan die werkers was, hoe hulle die muur moes herbou, hoe hulle van die puin ontslae moes raak. En in hierdie tyd weet ek verseker, dat ons ook van puin in ons lewens ontslae moet raak. Daardie dinge, daardie ashope wil ek amper sê, daardie vullishope, wat ook maar deel is van ons eie lewens, hoe ons daaraan moet werk, hoe ons moet seker maak, ons raak ook ontslae van daardie dinge in ons lewens, sodat dit nie ook ons verhouding met God kan belemmer of in die wiele kan ry nie. Die vyand wil hê, ons moet so op die negatiewe dinge fokus, dat daar nie tyd of plek is om op God gefokus te bly nie. En dit is wat ons donderdag aand met hemelvaart ook gesien het. Toe Jesus opgevaar het na die hemel toe, het die disippels stip na die hemel gekyk. Stip. En ek wil vanoggend weer 'n keer sê, ons moet ons oë stip gefestig hou op Jesus Christus. Anders gaan ons bang en moedeloos raak. Anders gaan die spot en die negativiteit en die intimidasie en die vrees van alles wat rondom ons gebeur en dit wat ons hoor en dit wat ons op soveel platforms van die media sien, dit gaan ons ontseën nie. Maar te midde van hierdie dinge het ons nodig om gefokus te bly. Iemand het een keer gesê, dat in die kerk se geskiedenis was pessimisme 'n groter struikelblok vir die uitbreiding van die koninkryk van God as ateïsme. En dit is 'n geweldige aanklag. Julle weet, as ons nou gaan opgee op dit waarvoor ons hoop, wat gaan dan gebeur? Dan gaan ons almal, ek wil amper sê, we will roll over and play dead. En is dit wat God van ons verwag? Nee, hoegenaamd nie. Nee. Ek wil vir jou vanoggend sê, soos wat Nehemia vir die werkers gesê het, hou moed, moenie bang wees nie, asseblief, moenie bang word nie. Ja, ons almal beleef oomblikke van benoudheid, maar as jy daai bang beleef het, wil amper sê, praat dan met jouself, kom oor dit, en fokus opnuut jou oë stip op Jesus Christus. Soos wat 'n mens deur hoofstuk 4 lees, is daar 'n spanning wat opbou. En 'n mens wil amper wonder, wat gaan gebeur? Gaan die mense opgee? Gaan hulle so moeg en moedeloos raak? Gaan vrees so besit neem van hulle, dat hulle eerder gaan besluit om huis toe te gaan en nie verder te bou aan hierdie muur nie. Want een ding weet ons verseker, vrees is aansteeklik. Ons het dit al hoeveel keer gesien, ook in hierdie tyd met dinge wat rondom ons gebeur. Vrees wat absoluut verlammend kan wees. En dit is die taktiek wat Sanballat en sy makkers ook gebruik het. Hulle wou die werkers lam lê met vrees.
Maar dan het ons ook weer gesien in vers 5, hoe Nehemia teruggegaan het na dit wat hy in die eerste plek gedoen het, en hoe hy met God gaan praat het, hoe hy weer eens daar sê, hoor dit, Here, hoor, wat doen hierdie mense, hoor hoe spot hulle met ons, moenie laat hulle wegkom daarmee nie. En dan, daarna, kon hy teruggaan na die werkers toe, en vir hulle gaan sê, moenie opgee nie, moenie bang wees nie, kom ons hou aan, kom ons fokus op dit wat God wil hê ons moet doen. Hy sê daar in vers 12, God sal vir ons die stryd voer. God sal vir ons die stryd voer. En dit het my so laat dink aan Eksodus 14 vers 14 ook, waar Moses met God gepraat het, en ook bang was vir dit wat voor lê. En toe het God vir hom gesê, staan jy maar stil, en kyk hoe ek vir jou veg. En dit wil ek ook vir my, vir ons, vir die kerk, vir die liggaam van Christus neem in hierdie tyd. Dat ons maar net op ons pos moet bly, dat ons moet doen wat nodig is om gedoen te word, dat ons getrou moet bly aan ons opdrag, getrou aan ons opdrag om 'n getuienis te wees vir hom, om die evangelie te bly verkondig, oggend, aand, ongeag hoe, waar, wanneer, dat ons getrou sal bly, en dat ons sal sien, en sal spreek, en sal vertrou en glo, hoe God vir ons sal veg, hoe hy vir ons ook sal deurkom. Ek is 100% seker en oortuig in my hart, hierdie ding, this too shall pass. En dit is nie maar net 'n liggelowigheid soos 'n pie in the sky nie, dis 'n vaste vertroue, ek wil amper sê 'n seker wete in my binneste. Hierdie dinge sal ook verbygaan. Maar ons het nodig om te glo en om te aanvaar en om lewe te spreek, dat God sal ook in hierdie tyd vir my en vir jou veg, te midde van al hierdie onsekerheid. Daar is 'n tyd waar ons nodig het, jy sal ook gehoor het in die lees van Nehemia 4, was daar tye waar die werkers die wapens gaan opneem het. Hulle was gereed, hulle het wag gestaan, hulle was paraat, en op 'n stadium het hulle gewerk met hulle wapens in die een hand, en met hulle toerusting in die ander hand. Hulle was nie, hulle sou nie onkant betrap geword het nie. Hulle was gereed vir enige iets. En so ook ek en jy. Ons het nodig om die wapenrusting van dag tot dag in plek te hê. Maar dan sal ons ook, as ons gaan lees wat die wapenrusting vir ons sê, dan sal ons sien dat die meeste van die toerusting in die wapenrusting is om weerstand te bied. Dit is om te kan verdedig. En net die swaard van die gees is om aan te val. So dit beteken, ons moet gewapen wees om weerstand te kan bied. Maar is nie nodig om elke dag, heel dag, links en regs te loop en oorlog maak nie. Ons kan in ons posisie, in ons autoriteit wat ons het, kan ons vasstaan, soos Jakobus 5 ook vir ons sê, weerstaan die vyand, die duiwel, en hy sal van jou af wegvlug. En dit is presies wat ons lees wat Nehemia en daardie mense ook gedoen het. Hulle was paraat, hulle was toegerus gewees om weerstand te bied, maar hulle het aangehou met die werk waarmee hulle besig was. Ek dink die groot ding in hierdie tyd is om regtig dag vir dag te bid vir onderskeiding. Dat ons nie sal oorlog maak, dat ons nie sal aanval, wanneer ons eintlik nodig het om net stil te staan en ons posisie te behou nie. En ander kere, wanneer Heilige Gees vir jou invluister, nou is die tyd, gee nou 'n tree vorentoe, om grondgebied van die vyand terug te neem wat hy gesteel het. Doen dit dan, doen dit met omsigtigheid, doen dit met wysheid. Moenie instorm waar jy nodig het om met wysheid en liefde en insig te beweeg nie. Maar moenie so bang wees dat jy lam gelê word, dat jy glad niks doen nie.
Kom ons leer hier uit Nehemia 4 ook, eintlik sommer alles wat ons tot nou toe gelees het, hoe hulle presies gedoen het, doelgerig, paraat, en kom ons vertrou op God, en weet, hy sal ons nie in die steek laat nie. Ons het dit hierdie afgelope paar weke nou al tot vervelings toe gesê, en ons gaan dit nog baie sê. Moenie hoop verloor nie, moenie moed opgee nie, selfs daar, en selfs wanneer dinge vir jou chaoties lyk, of wanhoopig lyk. God is, en was, en sal altyd in beheer wees. En onthou, kom ons maak soos Nehemia gemaak het, in daardie oomblikke waar hy self nie antwoorde gehad het nie, waar hy self ontseën nie was. Kom ons gaan terug na God toe, gaan terug op jou knieë, gaan terug en soek die aangesig van God ons Vader. Hy ken jou hart, hy verstaan waardeur jy gaan. Hy verwag nie van jou om altyd sterk en in beheer te wees nie. Maar voordat jy met 'n klomp ander mense praat en almal rondom jou ook ontseën nie, gaan na jou Vader toe, gaan na jou binnekamer toe en gaan hoor wat God vir jou ook wil sê in hierdie omstandighede. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons u woord saam kon oopmaak. Dankie dat u woord vas en waar is. Here, dit wat in Nehemia se tyd gebeur het, is vandag nog net so op ons van toepassing. En ek eer u, my Vader, dat ons kan leer uit u woord wat lewendig is, kragtig is en waar is. Vader, ek bring elke persoon voor u wat hierdie boodskap gehoor het. Ek bring elke uitdaging, Vader, elkeen se persoonlike behoeftes voor u, en ek spreek lewe in daardie behoeftes, my God. Dankie dat u by my is, maar ook by elke ander persoon. En ek bid, my Vader, dat nie een vandag hierdie boodskap gehoor het en sal opstaan en weggaan en steeds moedeloos sal voel nie. Maar ek bid, Heilige Gees, dat u die naprediker sal wees en dat u vir ons almal met nuwe moed en krag, met hoop sal laat opstaan elke dag in hierdie week wat kom, in hierdie week wat voorlê. En Vader, daar waar ons bang raak, waar ons vreesagtig raak, bid ek dat ons die vermoë sal hê, dat ons onmiddellik sal kan verklaar dat u nie vir ons 'n gees van vrees gegee het nie, maar van krag en liefde and a sound mind, en dat ons sal kan opstaan en doen en voortgaan met dit wat u van ons verwag. Vader, ek bid dat ons nie die taktiek van spot en om ons te intimideer, dat ons nie sal val daarvoor nie, maar dat ons sal weerstand bied, dat ons gewapend sal bly, my Vader, om nie toe te laat dat die vyand ons oorrompel nie. Here, ek bid vir mense wat siek is. Ek bid, Here, vir mense wat deur die virus geïnfekteer is. Vader, ek spreek dood oor hierdie virus, en ek spreek gesondheid in elke persoon se liggaam, ongeag wat die siekte is, ongeag wat die uitdaging is in hulle gesondheid. Jehovah Rapha, ons roep u aan vanoggend as die God wat genees, as die een wat in beheer is. Vader, u is Elohim, u is Jehovah Shalom, u is ons skepper God, die een aan wie ons onsself toevertrou. Ons vertroue is in u, my Vader, en in niks en niemand anders nie. Kom en gee net rustigheid en vrede en kalmte in elkeen se gemoed. En my Vader, ek eer u dat u die lig op ons pad is, die lamp vir ons voet is, en al voel dit vir ons asof ons in misloop, al voel dit asof ons nie weet wat môre en oormôre gaan inhou nie, weet ons, u is daar, en u sal vir ons veg, vir die volgende oomblik, vir môre, vir oormôre, vir die res van ons toekoms. U sal vir ons veg, en ons loof en ons prys u daarvoor, in Jesus se heilige naam. Amen, amen.